Wat is dat? Oké, hier is die foto's wat ek beloof het. Jy kan nie regtig mooi sien nie. Hier is al so af. Is soos 'n takkrap gewees. 'n takkrap, ja. Ek weet nie wat eintlik is. Sal sien hier so. Is nog nie uitgepolish nie. Die ergste is hier bo. Ek sê nou ergste, maar jy kan sien dat dit soos daar was 'n erge krappe hier gewees wat hulle dan net met dieselfde kleur verf net opgetouch het. En dan hier is so kleintjies. Dis die ergste wat op die karavaan wat ek kan sê wat krappies op. As ek een beetje verder uitvat, kan jy sien daar enetjie daar en daar en dan hier so en dan daar so. En dis dit. As ek verder uitgaan, kan jy sien, dis net daar. Hier so, daar so loop die krappie. Maar ek wil amper sê, ons gaan 80% van dit uitpolish. Dis nou net hoe die karavaan self is. Dan sal jy die wiele sien. Al die wiele is oorgedoen en oorgepowderkoud. En dan die hak. Hier is die hak, ons hier achter. Ons het hom afgehaal. Hy gaan ook nou gepowderkoud word. Ek hou net daarvan as hy goed neat lyk en mooi is en 100% reg is. En dan verder is alles 100%. Ek wys jou 'n bietjie binne. Obviously, hierdie enetjie vou oop, soos jy weet. Daar is die tweede bed. En dan daar is jou derde bed. Ekstra spasie. Alles binne is 180%. Hy staan nou net oop van die stof en goeders wat ons net om skoon gemaak het. En natuurlik, daar is jou rakkies. Daar is ons rakkie. Hier is jou vol solar systeem. Aircon. Dis die McLaren aircon ook. En ja, alles is 180% op hom. Jy kan mooi die seil binne sien. Is niks krappies of stikkende plekke of enigiets soos dit nie. Alles 100%. Dak is 100%. Ja, perfect.